uitdagings en laste. Ons is aan die einde van die jaar. Ons energie is min en ons kyk terug op die jaar en alles speel op een manier weer voor ons af. Gebeure, gedagtes, hoogtepunte en uitdagings. Van hierdie dinge voel so swaar laste wat op ons skouers gesit word en ons saam met ons moet dra. Dit oorweldig ons en dit voel vir ons of ons nie meer voldoende krag het nie. Matteus 11 vers 28 tot 30 kom beskryf iets hiervan. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Ons kan en ons moet na die Here toe gaan, want hy kan ons herstel en weer te kan aangaan. Hoekom? Want hy weet waardeur ons gaan. Hy het reeds hierdie uitdagings en laste gedra, deur dit op homself te neem. Daarom word hy vir ons 'n toevlug in hierdie tye. Ons word uitgenooi om te kom rus vind in die beskermende teenwoordigheid van die veiligheid by God, 'n lafenis area waarna ons smag. Dit vra wel dat ons sal opneem wat God van ons verwag en hom ook elke dag beter en beter sal leer ken. Dan sal ons in hierdie totale volheid van hom kom deel, soos ons kennis opdoen deur sy lewende woord. Die Here het gevoel vir ons op 'n empatiese en 'n simpatieke vlak, deur sy sagmoedige en nederige hart, wat ons leer ken deur sy genade. Galasiërs 6 vers 2 sê vir ons, dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Dit kom roep ons op om nie net vir onsself en ons eie lewe te leef nie, maar om mekaar se laste te dra. Ons is nie alleen nie, ons is in 'n groter geheel in die Here. Soos Christus na die kerk verwys, die liggaam van Christus, wat mekaar nodig het en mekaar moet versorg. As ons so lewe, gee ons uitvoering aan die wet van God, sy voorskrifte en die verwagting wat hy vir ons het. Ons sal dit reg kry om op hierdie manier te lewe, wanneer ons vir God lief het met ons hele wese en ons naaste soos onsself. In hierdie liefde word ondersteuning, deernis en omgee met opregtheid geskep en uitgeleef. Mag ons in hierdie afwagting tot rustyd saam met familie en vriende ook uitsien na feestyd, waar ons besef daar is krag, uitkoms en hoop in die koms van Christus. Here, help ons om in hierdie dae onsself te laat rus vind in U. Mag ons herlaai word met nuwe krag en hoop, omdat ons op U vertrou en dit nie net vir onsself hou nie, maar mekaar se laste dra. Amen.